Goeiedag mense, ek is baie opgewonde. Ek gaan steeds voort met die inspirasies. Ek wil vir julle sê, kyk gerus en kry krag elke dag soos wat die Here op ons hart lê om vir u te gee hierdie boodskappe. Ek het as gevolg van baie mense met wie ek bietjie praat en deel en verskeie omstandighede het ons besluit om die daaglikse inspirasie net bietjie te verander na Maandag, Woensdae en Vrydag toe in plaas van elke dag van die week. Het raak net bietjie baie, ons kom nie by alles uit nie. So ek vra vir u, ondersteun ons gerus, klim op ons groepe, kyk ons, volg ons Facebook, volg ons YouTube en nooi mense om deel te raak hiervan. U sal ook sien dat die tye gaan bietjie verander. Dis nie meer net op 40 sekondes nie, maar dis baie keer so klein bietjie langer, dalk bietjie korter, maar dit gaan nie lang video's wees nie. Dis kort en kragtig, 'n gedagte vir jou vir elke dag. En mag die Here u seën. Ons beplan ook voortaan natuurlik om ander materiaal bietjie uit te stuur wat ek ook bietjie onderhoude gaan voer. Ek gaan bietjie met mense praat en belangrike aspekte gaan ek aanraak. Belangrike inligting en baie mense onderwerpe wat hulle wil hê ek moet hanteer. U kan vir ons stuur en ons gaan soos 'n kans kry, gaan ek dit met u hanteer. Die Here seën u. Baie dankie vir u almal se getroue ondersteuning. Baie dankie vir u gebede. Baie dankie dat u kyk sodat ons op die einde van die dag die beeldmateriaal kan uitstuur en vir u koninkryk iets beteken. Is alles tot sy eer. Die Here seën u. Liefdegroete. Totsiens.